Goeiemiddag, ek is Fonsie Loods van Graaf Reinet. Ek doen vervoerwerk vir die boere. Ek het nou net deur middel van meneer Johan Stein, Graasiel Graaf Reinet, familiereste in Steinsburg gaan haal, en meneer Pieter Erasmus, wat ek by meneer Louis Late gaan wynlaagte, oor teen gaan afvlaai. Ek hoop die boere is tevrede, en as daar nog iets is, ek sy enige tyd weer kan ry. Asai, dankie om Fonsie. Ja manne, Johan Patriot Boerbokstoet, hy het vir ons hierdie vervoer geborg. Pieter Erasmus van Steinsburg het vir ons die bale geskenk, baie dankie daarvoor. Ja manne, kyk net hierso, ek staan vandag hier op Graaf Reinet se treinstasie. 20, 25, 30 jaar terug het die treine gehardloop hierso. En dinge het nog reg geloop. Kijk hoe lyk het vandag. Die plek is tot in sy fondasie en al amper afbreek. Hierso is nog lekker dakteels. As enige boer of iemand dakteels nodig het, julle kan het verniet kom afhaal hierso, om Fonsie sal het vir julle aanry. Teen een baie billike prys. Ja, kyk hoe lyk het hierso op die stasie. Jare laas het trein geloop, hulle steel al die goeders af en gaan te kere, hier is niks oor van die plekie. Ja manne, is een paar boere in Suid-Afrika wat ruggraat het, wat een verskil maak, wat meer as ons regering uitgerig het in 3 weke se tyd. Ja, dit is iets om op trots te voel, om te weet, daar is nog boere wat ruggraat het. En mense wat omgee vir mekaar. Jy weet, ek het duisende bale wat ek kan kry, wat net een bietjie te ver is om met die lorry aan te ry. So mense trein kon gelei het en het die kon afgelei het. Ja, is die moontlik vandag hier. Suid-Afrika het ons verlof, het in duie gestort, maar dankie vir die boere wat nog omgee vir 'n ander boer. Sonder julle sou ons dit nie kon maak nie. Nogmaals dankie boere.